Christian Baartman het met sy ryk bluesstem die beoordelaars in The Voice laat regop sit. Maar lank voor dit het sy Bearded Man Band al menige gehoor op hulle voete gehad. En hierdie jaar wys hy sy romantiese sy. Welkom Christian. Baie dankie, lekker om hier te wees. Ja, Christian, as musikant, hoe het jy aan die gang gebly in die inperking en met alles wat tydens die COVID-19 krisis gebeur het? O, goeie genade, daai het my geslaan hoor. So 2 weke voor lockdown, toe het die president geannounce dat ons restrictions het op ons events en ek het binne een dag 42 vertonings verloor. Ek moes amper R80,000 terugbetaal aan deposito's wat natuurlik dis geallokeer vir ander projekte. En ek was nog altyd 'n early adopter geweest en ek het toe onmiddellik my opname ateljee omskep in 'n broadcast ateljee. En ek het begin online vertonings doen. Ek het 76 vertonings gedoen gedurende lockdown, wat ek dan fooie tips gevra het, bydrae gevra het en so het ek finansiëel myself redelik goed kon dra, ek en 'n vriend van my. En wat er gebeur het is CNN het te hoor gekom van hierdie saak en hulle het gaan kyk na my goeders en hulle het my gekontak en CNN International het ek toe 'n onderhoud gedoen. Wat hulle spesifiek gepraat het oor hoe ons as musikante dan nou kan deurkom gedurende die tydperk. Ek het ook 36 liedjies geproduce in my ateljee. En ek het 3 kursusse in video editing gedoen, net om extra skill te kry en ek het begin berading swat. So ek het die eerste 64 krediete van 'n beradingsdiploma klaargemaak gedurende die tydperk, want ek voel enige tyd wat jy nie kan werk nie, jy moet tog iets doen daarmee. Ja. Anders gaan beweeg ons agteruit en ons moet vorentoe beweeg. Ons kan nooit agteruit beweeg nie. En ek dink dit is 'n baie groot deel van wie ek is as mens, is altyd vorentoe, nooit terug nie. Daai rasperstem van jou leen dit self lekker tot blues en die tipe goed soos Creedence Clearwater. Maar jy sing en skryf eintlik in 'n hele reeks ander genres. Wat is jou gunsteling genre? Ek is so lief vir musiek. Ek het nie 'n idee wat my gunsteling genre is nie. Ek het letterlik al hierdie week wat verby is, het ek 'n K-pop liedjie geskryf. En ek is besig met klomp country rock musiek wat ek Nashville toe stuur. Ek self skryf kontemporêre Afrikaans en ek is baie lief vir folk en die blues folk spesifiek. So wat ook al die behoefte is van die omstandighede, dis wat ek skryf. En ek dink dis waar jy jouself 'n bietjie in 'n professionele vlak inbring met 'n liedjie skryf. Van the Bearded Man Band tot jou nommer 1 treffers. Waar het jou loopbaan as musikant begin? Die groot ding is maar my ouers, my familie. My ma is 'n musiekonderwyseres. Ek het langs die klavier groot geraak. Ek kon 'n deskant sing voordat ek kon praat. So ek letterlik in babataal harmonie gesing. So musiek was nog altyd in my liggaam en my siel. Altyd my susters het musiek gedoen op skool. My een sussie het 'n BMS en lisensiaat in musiek. So dit is maar deel van wie ons is en vandat ek kan onthou wil ek net sing en skryf en ek wil net performance is 'n moeilike woord, maar ek wil musiek maak. Ja. Dit is 'n passie. So dit is deel van wie ek is nog vir altyd. En hoe het jy toe nou 'n professionele musikant geword? Ek het deel geraak van 'n organisasie met naam 13th Floor of Seekruis destyds en net na skool en hulle het my blootgestel aan die entertainmentbedryf. Ja. En dis ook wat ek absoluut verlief geraak het op musiek en op produksie en die hele element agter die besigheid agter kuns. In jou ervaring, hoeveel impak het sangkompetisies soos The Voice of Idols op die vordering van 'n loopbaan? Dis 'n baie moeilike vraag, want die blootstelling wat jy kry is massief, maar net vir 'n tydperk. En die ondervinding is, jy kan nie betaal om 'n ondervinding te kry nie. Ons is laas gesê dat binne 4 maande van iets soos Idols kry jy 2 jaar se ervaring, want jy moet alles so vinnig doen. So die probleem net is dat jy kry baie exposure en dan ewelik niks. So die mense ry die golf en hulle dink hulle is famous en dan voordat jy weet val daai brander en hulle sit nêrens nie en niemand bel hulle mee nie, hulle het nie vertonings nie. Ja. So dit is baie belangrik om die golf te ry en dan seker te maak waar as jy gaan land, waar jy gaan aanhou, want dit gaan nie net so aanhou nie. Hy gaan afkom, soos dis lewe. Dit beweeg. So dit is amazing vir blootstelling vir ervaring, maar jy moet al klaar weet wie jy is en waar jy op pad is, anders help dit niks. Jy reis ook baie om jouself bloot te stel aan verskillende tipes musiek. So in jou tyd op die pad of in die lug of waar ook al, watter plek het vir jou die meeste geleer? Wel, ek gaan 1 keer per jaar Nashville toe. Baie lief vir liedjies skryf en die hele kultuur agter Nashville, maar ek het die meeste geleer in Indië.
Die mense daar is absoluut passie musikante want hulle kry as ons dink ons musikante in Suid-Afrika kry swaar, gaan Indië toe. Daai ouens speel letterlik vir R100 'n maand. En dan is hulle die perkussie kunstenaar van 'n band. En hulle is fenomenaal. Hulle sal ons onder die tafel inspeel. En dit het my regtig vir my geïnspireer om te sien hoeveel jy moet werk, hoe harder moet ons werk as musikante om ergens te kom. Dis nie net ek kan 3 akkoorde speel en 'n bietjie sing nie. Dit is 'n ambag en dit is wat ek geleer het in Indië. Om as liedjie-skrywer van die jaar benoem te word is 'n groot eer en daar was natuurlik ander benoemings en toekennings op jou pad tot dusver. Wat is vir jou van die hoogtepunte wat uitstaan? Daar was menigte sulke geleenthede gewees en ervarings, maar ek sou sê ruk terug was ek gevra om 'n beoordelaar te wees vir die ITSAS, 'n nuwe toekenning en om deur iemand geïdentifiseer te word as 'n industriekenner was vir my seker die grootste eer wat ek kon kry. En die toekennings en dinge, dit kom en gaan, maar as jou peers jou erken as 'n industriekenner, dit was my bors het geswel. Kan ons 'n bietjie gesels oor The Bearded Man Studio en wat julle alles doen? Ja, The Bearded Man Studio is nog altyd net 'n passieprojek gewees vir my. Ek glo dat jy moet tyd hê in 'n opname ateljee en met ander mense se studios is jy altyd beperk met die tyd wat jy betaal. En dis die een ding wat ons nie het in ons bedryf nie is magt om geld wat rond lê. So ek het stelselmatig begin om my eie studio op te bou en 'n bietjies vir bietjies te leer. In die laaste 3-4 jaar het ek hom regtig ge-establish as 'n opname ateljee. So dit is gebore uit passie uit, maar het heeltemal ontwikkel in iets groter in. Die beste deel en my vrou is liedjies wat jy geskryf het wat nou jou regtig 'n romantiese sy wys. So is dit jou poging om ander mans te help om hulle romantiese sy uit te bring en is dit op 'n spesifieke vrou gemik? Het jy onlangs getrou? Ja, ek sing nou al 'n goeie 15-16 jaar in Gauteng. En een ding wat ek gesien het is hierbo sukkel mans om hulle emosies te verduidelik. Dit gaan meer oor die groot double cab Ford Ranger in die huis in Silver Lakes. Jy weet dan ek kan verskaf, ek kan voorsien. En al hierdie dinge is amper belangriker as die emosie. En ek wil graag 'n tool gee vir die man om te sê, okay my skat, ek is nie altyd goed met woorde nie, want ons is nie. Mans is baie meer doen as dink. En ek wil net vir hulle 'n tool gee dat hulle vir hulle vrou kan sê my skat, ek is lief vir jou en ek weet nie altyd hoe om te sê nie, maar hier is 'n liedjie wat verduidelik hoe ek voel. En dit was die doel agter die musiek. Ja. Dit is nie vir iemand spesifiek geskryf nie. Nee, kyk daai dametjie skryp weg. Ek dink sy het nou al gewen. Sy het wegkruipertjie gewen. Ek weet nie, jy kan maar uitkom asseblief. Maar nee, ek is baie opgewonde oor die toekoms en oor die kinders wat ek gaan hê en die vrou wat ek gaan hê, maar ek jaag dit nie. Ek wag vir die regte persoon om te kom oor my pad. Ja. Christian, kan jy asseblief vir ons iets speel? Ja, natuurlik. Sal jy ook vir ons kykers laat weet waar hulle vir jou in die hande kan kry? Kyk, enige plek. Google net vir Christian Baartman met 'n T en jy sal my kry. Facebook, Instagram, Twitter, ek is baie aktief op die sosiale media platforms. Ja. So ja, ek gaan 'n stukkie van my vorige Engels net vir julle sing, my vrou. Want vannacht maak ek jou my vrou, wil jy styf vashou, myself om jou vou. Vannacht maak ek jou my vrou. Baie dankie dat jy hier by Besigheid wat saak maak om kuier het. Dankie vir julle.